Jy moet met my saamstem dat ons so bevoordeeld is om die God van nuwe moontlikhede te dien, maar meer as dit om hom ook ons hemelse Vader te mag noem. Die Bybel is vol van getuienisse van hoe God keer na keer vir mense nuwe moontlikhede oopgemaak het. Dink maar byvoorbeeld aan hoe die jong skaapwagter Dawid as koning aangestel is. Daar is talle ander voorbeelde. Dink maar aan Ester en hoe sy die geleentheid gekry het vir 'n nuwe moontlikheid vir die volk Israel. Omtrent elke boek, elke skrywer, elke profeet in die Ou Testament getuig van God, die God van wonders en nuwe geleenthede. Nog van die aangrypendste getuienisse kry ons natuurlik in Daniël. En ek praat nie eers van die keer toe hy deur koning Darius in die leeuhol gegooi was nie. Ek dink nou spesifiek aan toe koning Nebukadnesar sy drie vriende in die brandende oond gegooi het. Ons lees daarin hoofstuk 3 hoe Sadrak, Mesach en Abednego geweier het om die beeld te aanbid en volgens die wet van daardie dag moes hulle toe in 'n brandende oond gegooi word. In vers 19 staan daar koning Nebukadnesar het wit geword van woede vir hierdie drie en die opdrag gegee dat die oond 7 maal warmer gemaak moet word as gewoonlik. Dit is eintlik 'n grieferhaal want ons lees dat die sterk manne sy lêwigte wat hierdie 3 in die oond gegooi het deur die vlamme doodgebrand is. Maar toe koning Nebukadneser in die oond inkyk, sien hy vier manne daar binne en hulle loop daar rond sonder dat die vuur hulle verbrand. Hy roep hulle toe uit Sadrag, Mesag en Abednego Dienaars van die Allerhoogste God, kom uit hierheen en hulle het uit die oond uitgekom. En dan lees ons maar net van nog een van die wonders wat God gedoen het. In vers 27 staan daar: Toe die goewerneur-generaal, die goewerneurs, die administrateurs en die raadgewers van die koning naderkom, sien hulle aan die manne dat die vuur niks aan hulle liggame kon doen nie, dat hulle hare op hulle koppe nie eens geskroei was nie en dat hulle klere niks makere het nie jy kon nie eens ryk dat hulle in die vuur was nie en toe sê Nebukadnesar aan die god van Sadrag mesig en Abednego kom die eer toe hy wat sy engel gestuur het en sy dienaars gered het hulle het op hulle god vertrou en het die koninklike bevel verontagsaam hulle was bereid om hulle lewe te verloor eerder as om enige god behalwe hulle god te dien of te aanbid Ons kyk hierdie week na die god van nuwe moontlikhede, maar hier is die ander kant van die munt. In Daniël 3 vers 28 staan daar dat Daniël se drie vriende op God vertrou het. Natuurlik is niks vir God onmoontlik nie, maar ons, ek en jy, moet God vertrou. En daarom as ons praat oor hoop of oor geloof, dan is ons vertroue in God noodsaaklik. Selfs al moet ons partykeer bid, Here, ek glo, maar kom my klein geloof te gemoet. Wil jy nie ook vandag dit weer 'n keer waag om God met jou hele hart en jou hele lewe te vertrou nie? Kom ons vra hom daarvoor, kom ons bid saam. Here, ons sê dit maklik dat ons in U glo en dat ons op U vertrou en dat ons volledig op U vertrou, maar help ons dan om dit te doen. Ons is dalk nie so dapper, so braaf, so sadragmesig en abitnego nie, maar ons weet dat U ons hemelse Vader is en dat U ons liefhet en dat U deur U Heilige Gees ons in staat sal stel om U te kan vertrou, volledig te kan vertrou. En daarom bid ons, laat U wil geskied in Jesus naam. Amen.